Landbouadviesdienste se veekunde afdeling is op gereelde basis betrokke by ons boere by diere en kuddeontwikkeling. Dis vir ons bitter belangrik om seker te maak dat ons kudde daar buite bou, dat ons die korrekte kuddes daar buite kry, dat ons die beter diere het. As ons beter diere in ons kuddes het, gee dit vir ons die geleentheid om beter diere te kan produseer wat voerkraal toe kan gaan. En hoe beter ons diere is wat voerkraal toe gaan, hoe beter doen ons diere daar op die slagpale waar die geld gemaak word op die einde van die dag. So dis vir ons belangrik om met hierdie ouens saam te werk en ek dink ons het goeie sukses oor die afgelope paar jare behaal daarmee. Dit doen vir ons baie goed. Ek dink ons kliënte geniet hierdie karkas kompetisies en dis hier waar jy jouself toets teen die ander boere om te sien hoe goed het jy gevoer. As ons vir Wolfhard boerdery kyk wat vandag hier die wenner is, as jy gaan kyk waar hulle 'n paar jaar terug gestaan het en waar hulle vandag staan met hulle boerdery en hulle voerkraal, kan jy duidelik die ontwikkeling sien wat daar plaasgevind het. En dis die doel van ons karkas kompetisies, is om die kinders te ontwikkel en die beter diere in die kraal te kan kry.